Goeiemôre. Gaan dit goed met julle vanoggend? Kan dit goed gaan as jy in die kerk sit op 'n Sondagoggend? Hoe nou anderste? Nou, waar sal ons nou anderste wil wees? Dawid sê ek was bly toe hulle vir my sê dat ons opgaan na die huis van die Here. Weet in ons ek weet dit is moeite, maar is die moeite werd. Om vroeg op te kom vir al die ma's met die klein kindertjies. Ek weet dit is moeite, maar is die moeite werd. Aan die eerste plek word dan jou kind belê in hierdie oggend. Terwyl ons hier besig is hulle besig om julle kinders te investeer, die woord te investeer. En jy sit vanoggend hier en jy stel vir jou kinders 'n voorbeeld wat sê ons is kerkmense. Sê gou saam ek's 'n kerkmens. OK, kom ons bly kerkmense. Dit moet ons passie wees en die byeenkoms en die samekoms van die gelowiges is so belangrik in die tyd wat ons lewe, want Paulus waarsku die laaste van hier dae gaan al hoe bose raak, né? En ons moenie die onderlinge byeenkomste mis nie, want hier is waar ons net iets beleef wat anderste is, as wat jy, ja, dis wonderlik in jou binnekamer, het jy belewenis met die Here, maar hier, waar ons saam is daar 'n ander dinamika. En ons is opgewonde oor die woord van die Here. Is jy opgewonde oor die woord van God? Glo jy die woord van God werk? Vandag nog. Dis nie net 'n geskiedenisboek wat ons vertel wat gebeur het nie, dis 'n boek wat vandag nog relevant is. Maar die groot geheim is, jy moet hom doen. Jy moet hom aanwend, jy moet hom toepas. Dit help nie net jy ken die beginsels nie. Jy moet hom gebruik en jy moet die beginsels toepas. En sê, Here, ek gaan die woord lewe. Ek het die band gespot in die week toe hulle nou hierdie liedjie lewende woord sing. Weet ons sê ek nie ons moet die naam verander, die woorde lewende kerk. Ek weet nie wat gaan werk in die liedjie nie, maar is net 'n grappie. Okay, maar nou nie my gaan quoteer nie. Maar ja, ons kan nie genoeg kry van die woord van die Here nie. En dis hoekom ek sal volgende week bietjie meer inligting gee oor die woordskool. Ek nie vanoggend te veel daarby stil staan nie, maar deel van dit is om mense en jou net te motiveer en jou leiding en hulp te gee om in die woord in te delf, want die woord is die rots wat jou stabiel hou in die lewe. Lewe is vol winde wat waai en storms wat kom, maar die rots is die woord van God. En ons is gebou op die rots. So ja, en dit is my voorreg vanoggend om die woord van die Here dan aan jou te bedien en mag die Heilige Gees die naprediker wees. Goed, nou ek het dit getitel God se gedagtes. Dit begin met 'n gedeelte waar ons nou die afgelope paar weke was ons eintlik, of naweke het ons die Paastyd gehad, belangrike tyd in die kalender van ons Christen geloof, die kruisdood en die opstanding van Jesus Christus en sy tyd van lyding, maar sy tyd van opstanding, en ons is nou in die seisoen, wat elke jaar het ons seisoene, winter, somer, herfs en lente, maar in die geestesrelm is daar ook seisoene, en ons is nou in 'n seisoen, ons was in die seisoen van Jesus se lyding, en die seisoen van waar ons nou is in sy opstanding, en dan is dit in hierdie tyd waar daar die 10 dae is, of nee, ekskuus, 40 dae, Dit is nou 'n 40 dae tydperk waar Jesus verskyn het aan sy disippels, kort hulle verskyn het en het hulle raad gegee het en hulle leiding gegee het, en daarna sien ons uit dan na die Pinkstertyd, wat ons uitsien na die belofte wat in vervulling kom. So ja, ek wil dan hierdie gedeelte lees waar Jesus aan die kruis hang, en net 'n kort stukkie daarvan in Lukas 23 vers 39, hy sê, en een van die kwaaddoeners wat opgang is. Nou, stop net eers daar. Jesus is gekruisig, maar hy is nie alleen gekruisig nie. Min het hierdie 2 manne wat kwaaddoeners of misdadigers was, min het hulle geweet aan wie se sy gaan hulle hang. Ek dink as daar nou 'n oomblik is om gekruisig te word, was dit nou die ideale oomblik as jy nou moes gekruisig word. Is om aan die sy, aan die kant van Jesus gekruisig te word. En hier hang 2 kwaaddoeners, 2 manne wat geoordeel is, want wat is oordeel? As jy geoordeel word, beteken dit jy word gemeet aan dit wat jy gedoen het, en jou oordeel sê, dis die straf wat jy verdien vir dit wat jy geoortree het. Engels praat ons van you've been judged. Weet, ons hoor baie keer mense, ja, maar die kerk judge ons nie. Kan ek net vir jou vanoggend sê, is dit verkeerd om te oordeel? Moet nooit oordeel uit jou eie arrogansie en dink jy is beter nie. Maar die woord van God is die regverdige regter wat oordeel. Die Heilige Gees
oortuig van sonde, ongeregtigheid en die oordeel. En daar's 'n regverdige regter voor wie ons elkeen eendag gaan staan. Wat gaan oordeel? Okay. En hierdie twee manne is geoordeel, hulle is gejudge en hulle is skuldig bevind. Natuurlik moes hulle skuldig bevind word want hulle het aan die kruis gaan hang. Maar hoor die twee mense wat aan sy sye hang, hoor die twee verskillende gedagtegange, hoor die twee verskillende gesindhede waarmee hierdie twee manne wat aan sy linkerkant en regterkant hang, ek is seker wat sien dit aan watse kant gehang nie. Hy sê maar een van die kwaaddoeners wat opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. So selfgesentreerd, arrogant. Hy self is aan spykers aan 'n kruis vas en hier smaad hy Jesus. Hier kom en hy oordeel eintlik Jesus. Wel, as jy mos nou kampsig die seun van God is, moet jy jouself van die kruis afval, want dis wat almal vir Jesus ook gesê het. Jy's mos nou die een wat hierdie tempel sal opbou in 3 dae. Haal jouself van die kruis af. Kon Jesus dit doen? Ja, ons het dit uitgeklaar. Jesus was in staat om dit te doen. Hy was in staat om homself te red. Maar hierdie man kom met hierdie arrogansie om te sê, maar as jy dan die seun van God is, haal ons ook saam met jou van die kruis af. So 'n bietjie 'n gedagtegang van die selfgesentreerdheid en my selfregverdiging van, hoorie maar, weet ek hang hierso, ek is skuldig bevind, maar as jy self verlos my sommer ook. Dis so negatiewe, slegte gesindheid wat ons soms in die lewe beleef. Julle het al ervaar hoe mense se gedagtegang en hulle optrede so amper soos 'n passer is, het iemand eendag gesê. Dit alles is om jou eie. Gaan net oor jouself. En dit gaan net vir jou oor homself. En hoe homself regverdig en Jesus het eintlik net hier kom aanspreek en sê, Here, maar hier aan gesê, U is die seun van God, kom maak ons almal los, maar aan die ander kant het daar 'n ander man gehang. Hy sê, maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook nie God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is. Ons tog regverdiglik. Kom ons stop net eers daar. Ek het al preke gehoor wat hulle sê, maar hierdie man het niks gedoen nie, hy het maar net gesê, Jesus dink aan my en hy is gered. Nee, dis nie al wat hy gedoen het nie. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as jy jou sondes bely, is hy getrou en regverdig om jou te vergewe en jou te reinig van alle ongeregtigheid. Daar's 'n voorwaarde, as jy die volgende doen, gaan jy resultate beleef. Wat moet jy doen? Sondes bely. Die woord sonde belydenis beteken ek erken ek is skuldig. Wat doen hierdie man? Ja, 1 Johannes 1 vers 9. Hy bely sy skuld. Hy erken dit. Hy sê vir die ander man wat nou besig is om Jesus nie so te smaad is, wat is jy besig om te doen? Ons hang hier, ons is geoordeel, maar ons is die skuldiges, want hy erken sy skuld. Hy sê ons tog regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon van ons dade. Maar hy het niks verkeerds gedoen nie. Ek wonder of hy Jesus geken het. Twyfel, want hy was 'n misdadiger geweest. Hy het nie regtig in Jesus se kringe beweeg nie, maar daar aan die kruis het hy besef en beleef in die teenwoordigheid van die seun van God, hier's iets meer as net 'n man wat hier in die middel van ons hang. Hy moet die seun van God wees. So hierdie man, eerstens erken hy sy eie fout. Hy bestraf hierdie man met sy arrogansie. Hy erken sy eie foute en sê ek is skuldig, ek verdien waar ek hang. Dis ware nederigheid, dis ware berou, dis ware belydenis. Ek verdien hierdie loon, maar hier is die seun van God. Hy verdien dit nie. Wie is ek en jy om hom aan te spreek? Sal ek jou vandag vat na Paulus se bekende gedeelte in Romeine 12,
met die agtergrond van hierdie storie, en ons gaan nou terugkom na die storie toe. Romeine 12 vers 1 en 2 wil ek so 'n oomblik net bietjie stil staan, want hier is eintlik die fondasie wat Paulus kom skep vir ons geloof. Meerderheid van julle wat hier sit is gelowiges. Ek aanvaar dit. Okay? So, ek gaan nie vra steek jou hand op of jy gelowig is of nie gelowig is nie, maar hy kom skets ons die prentjie van wat is ons hy gebruik die woord redelike godsdiens. So, as ek 'n gelowig is, dan beteken dit ek dien God. Is dit nie waar nie? Okay, die Engels praat van your religion. Jy dien God. As jy in Jesus Christus begin glo, is dit nie net, ek glo dit, want ek verstaan wat hy in die kruis gedoen het nie. Nee, ek maak die keuse om hom die Here van my lewe te maak, en as ek iemand die Here van my lewe gemaak het, beteken dit ek kies om hom te dien. Ek en jy is daagliks, in alles wat ons doen as gelowiges, besig om deur ons geloof nie onsself te dien nie, maar ons is besig om God te dien. Ons is nie besig om die wêreld te dien nie, Ekskuus, ons is besig om God te dien. En hier kom Paulus en hy begin in Romeine 12 vers, in die eerste vers, hy sê, ek vermaan julle dan broeders en susters, by die ontferming van God, so Paulus is nogal redelik ernstig met hierdie vermaaning, dat julle liggame stel. Vat gou so 'n bietjie aan jouself. So almal van julle wat hier sit, het 'n liggaam, want anders sou jy nie kon wees nie. Die geestelike wet sê eintlik dat geen gees het 'n wettige reg op aarde sonder 'n liggaam nie. Okay, so 'n gees werk deur 'n liggaam. Hoekom sien ons in die Bybel, lees ons, en ons het al baie dit beleef ook, dat mense demonies besete was, want 'n demoon is 'n bose gees, en hy funksioneer deur 'n liggaam. Hy funksioneer nie in die lig nie. Hy funksioneer deur 'n liggaam. Hoe funksioneer die Heilige Gees? Iewers hier in die lig, of deur 'n liggaam? Hoekom het ek volgende gesê, lê jou hande op, want die Gees van God werk met handoplegging. As jy jou hande op iemand lê, is dit 'n oordrag van Gees. Die Bybel sê, wees versigtig om hande op te lê. So ek sal nie my hande net vir enige iemand sommer op lê. Nou was al oomblikke wat ek in 'n beradingssessie of iets wat ek baie duidelik by die Heilige Gees gehoor het en sê, jy bid vir die persoon, maar jy lê nie hande op vir die persoon nie. As jy die Geesteshelm verstaan en ken en sensitief is, sal jy weet, as die Heilige Gees jou waarsku, want daar's 'n oordrag van Gees wat plaasvind wanneer jy hande op lê. As dit kom by kinders grootmaak, is daar 'n goeie oordrag van Gees wanneer jy bietjie hande op lê, né? Dis 'n goeie handopleg. So, hy sê dis julle, hoor mooi, hy sê dat julle liggame stel as 'n lewende heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. So waar begin my diens aan God? Die woord redelik is in Engels praat van your reasonable service to God of religion. Dit is die woord logikos. Dis logies. Dis God, hy verwag van jou dat jy jou liggaam tot sy diens moet skaf om te sê, Here, hier is ek, gebruik my hande, my voete, my oë, my ore, my lippe, my tong, gebruik dit vir u diens. Dis jou redelike godsdiens. Om God te dien is nie om Sondag net in 'n kerk te kom sit en 'n paar lofliedjies te sing en te luister na 'n preek nie. Om God te dien is wanneer jy by die deure uitstap en sê, Here, hierdie liggaam stel ek vir u beskikbaar om hom te gebruik vir die uitbreiding van u koninkryk. Weet jy wat die belofte soek allereers die koninkryk van God, en al die dinge waaroor jy bekommerd is, sal vir jou bygevoeg word. Dalk is dit die geheim tot jou genesing, om te sê, Here, hier is my liggaam. Ek soek dat u koninkryk deur my liggaam sal uitgebrei word, en dalk net sal God sê, maar omdat jy jou liggaam beskikbaar stel, want dit is moeilik om te bedien met 'n siek en kranke liggaam. Ek weet hoe dit voel, as jy nie lekker voel nie, as jy nie lus om mense te bedien nie. Maar baie keer moet ek net verby my ou nie lekker voel nie, Here, ek weet ek voel nou nie lekker nie. Maar dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor die koninkryk. So hier is ek, gebruik my. Ek is nou nie lus hiervoor nie. Wie van julle was al nie lus vir iets nie? Al die vrouens steek al, nee, al die mans steek al, okay. So, hier is ek, gebruik my, Here. Gebruik my. Dis
Dis jou logiese diens aan God. Maak nie saak waar jy is nie. Elkeen van julle wat hier sit is uniek in wie jy is. Jy het unieke gawes gekry, jy het unieke talente gekry. So of jy kan sing, of kan instrumente speel, of jy kan 'n goeie werktuigkundige wees, as jy goed kan verf, as jy 'n goeie elektriesien kan wees, as jy doen dit, want ek doen dit tot eer van God. Hy sê, en alles wat julle doen dit tot eer van God. Want my liggaam is nou nie meer myne nie. Want dis hoekom dit ons redelike godsdienst is. En nou wat sê hy in 1 Korintiërs 6, vers 19. Hy sê, weet jy nie dat julle liggame 'n tempel van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Want julle is duur gekoop. Daar's 'n prys betaal vir jou liggaam. Verheerlik God dan in jou liggaam en julle gees wat aan God behoort. Dit is die uitdaging. Hoe pas jy sy tempel op? Nou, ek weet hierdie was 'n baie algemene skrifgie wat hulle gebruik het vir rokers. Maar dis nie net rook wat skade aan 'n liggaam doen nie. Slegte eetgewoontes, te min oefening, negatiewe gedagtes, want jou liggaam reageer op jou emosies. Weet jy waar begin 'n gesonde liggaam? Dit bring ons by die volgende vers wat Paulus vir ons sê, wil julle redelike godsdienst eers, Here, hier is my liggaam, gebruik het. Okay, maar dan moet jy omsien na hierdie liggaam, wat nou nie meer aan jou behoort nie, en nie meer aan enigiemand anders te behoort nie. Daar's 'n prys betaal, en dis die bloed van die Seun van God wat mee betaal is. Dis die prystag aan jou lewe, dis die prystag aan jou liggaam. Daarom moet jy kyk na jou liggaam, wat jy in hierdie liggaam inlaat. Maar Jesus kom ook en sê, maar onthou, dis nie wat jy inlaat wat jou onheilig maak nie. Dis wat uitkom wat bepaal of jy onheilig is of nie. Kom in Romeine 12 vers 2 en ek lees in 83 vertaling. Hy sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Nou, want hy het gesê nou net, jy moet jou liggaam aan God beskikbaar stel. Nie jou liggaam vir die verleidelikheid en vir die begeerlikhede beskikbaar stel nie, maar bestel dit tot God se beskikking, want dan gaan jy minder val vir die verleidelikheid, want ek eer God in my liggaam en deur my liggaam. Maar dan kom hy volgende, hy sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Wie van julle te begeerte na die wil van God? Dis die belangrikste wete, is om te weet wat God se wil en sy plan is. Maar wat kos dit? Dit kos 'n prys. Dit kos dat ek my gedagtes aan God sal onderwerp en sê, Here, ek wil U vra, kom vernuwe my gedagtes, kom verander my, sodat ek 'n lewe kan lewe deur my liggaam om U te eer, maar dit begin, my liggaam gaan reageer op my gedagtes, want die liggaam doen niks op sy eie nie, die liggaam word gedryf deur die gedagtes. Want jy doen nie net 'n ding nie, jy dink eers dan doen jy. Meeste van die tyd. Okay? Jy dink eers, dan doen jy dit. Dis hoekom hierdie is so belangrik, hierdie twee sye van ons as mense, is dat jy het 'n liggaam wat tot God se beskikking moet stel, maar hierdie liggaam gaan hom nie kan onderwerp as die gedagtes nie vernuwe word en deel raak van God se gedagtes nie. En hier is die uitdaging, kerk, is ons gedagte wêreld is waar ons grootste stryd in lê. God se wil lê in die vernuwing van jou gedagtes. Spreuke 4 vers 23 sê, bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want daarin is die oorspronge van die lewe. Nou, hierdie is nie die orgaan wat hy van praat nie, hierdie is die innerlike, diepe denke, waarvan hy praat. Die Good News Bible sê dit as volg, is be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Your life is shaped by your thoughts. Het jy al gedink, hoe dink jy? Henry Ford het so mooi gesê, hy sê, of jy dink jy kan, en of jy dink jy kan nie, jy is reg.
Pieter, kan ek jou gou gebruik? Kom hier so, skies dat ek hom nou op die spot sit. Ek gaan net. Ok, ek en hy ken so mekaar so deur die kerk en ek weet so 'n bietjie waar hy werk en so aan. Maar as ek hom vanoggend vra, wat dink ek van jou? Moenie antwoord nie, asseblief nie. Gaan hy vir my antwoorde gee? As ek van vra, wat dink ek van jou? Gaan hy vir my iets sê? Gaan dit wat hy sê reg wees? Maar is dit belangrik wat hy dink, ek dink van hom? Party sê nee, party sê ja. Kom ek vra die vraag, gaan dit 'n impak hê in ons verhouding? Oor wat hy dink, ek dink van hom. Het ek al vir jou gesê, wat dink ek van jou? Maar tog dink jy, ek dink iets van jou. En daai gedagtes beïnvloed. Nou, gelukkig dink ek glo ons het 'n goeie verhouding en ek dink hy's 'n great ou, weet hy het vir ons hierdie mooi bordjie gemaak hier voor in die kerk. So toe dink ek nog beter van hom, nog meer van hom, verstaan jy, want maar dis nie die enigste rede nie, maar ek dink hy smile altyd en hy's altyd dieselfde en hy's net 'n great ou, verstaan jy. En ek sal like om hom meer te leer ken sodat ek my gedagtes kan verbreed oor hom. Verstaan jy, maar dit is beperk want ons verhouding is nog nie daar dat ons nog nie om die braaivleisvuur gesit en kuier het nie, maar hier is die ding. Wat wil ek vanoggend vir jou verduidelik? Jou verhouding met ander is absoluut geskoei op wat jy dink hulle dink van jou. Dis die waarheid. En hier's die uitdaging dat jou hele lewe is afhanklik van verhoudings. God het ons nie geskape. Ek meen, hy het vir Adam se dop gaan sê, nee, hierdie ou kan nie skorrelgoed was nie, ek moet vir hom hulp maak wat by hom pas. Nee, manne nie, julle gebruik nie dit nie. Dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Want wat gaan jou gedagtes met jou doen as jy alleen is? Niemand van ons is geskape om op 'n eiland groot te word nie. Ons het fellowship nodig, ons het mense nodig, ons het verhoudings nodig. John Maxwell sê dat jou sukses in jou lewe is absoluut afhanklik van die verhoudings waarin jy staan. Maar die vraag is, hoe lyk jou verhoudings? Want hier is die ding, kan ek julle net gou leer. Hier is die realiteit van sy gedagtes, hoe hy dink, ek van hom dink. Hier is die waarheid. Sy gedagtes oor homself het die grootste invloed oor wat hy dink, ek dink van hom. Wat hy van homself glo, wat hy van homself dink, gaan direkte impak hê oor wat hy dink, ek dink van hom. Want onthou nou, hy maak die gedagtes eintlik self op. Ek het niks te sê nie, ons staan nie in daai verhouding nie. Hy weet nie mooi regtig wat ek dink van hom nie, maar hy dink maar ek dink so van hom. En dit het 'n invloed op ons lewe. Dit het 'n invloed op alle aspekte van jou lewe, want dit beïnvloed jou verhoudings. Dankie, jy's 'n great ou. Okay? Jy weet nou, ek dink dit. Ek dink jy weet dit nou. Okay. So hoef jy meer te dink of ek dit dink nie, maar jy weet dit nou. As ek jou vrou moet vra, meneer, wat dink sy van jou? Nee, kom ek vra dit so. As ek jou moet vra, wat dink jou vrou van jou? Bly julle by. So dat ek dink baie interessant wees. Ons doen so met ons huweliksvoorbereiding, maar ek dink ons moet dit dalk miskien een slag met almal doen wat getroud is. Het ons so vraelys wat ons invul, wat hulle moet klomp antwoorde gee, maar dan op 'n plek het ek so 'n ding wat dis jare terug het Gustaf en Elna Gous van Red Bull huwelike het hulle so 'n ding opgestel. En dan kan jy nou merk, jy sê vir jouself, jy merk nou 3 plekke wat jy nou voel vir jouself, dit is ek is jaloers of nie jaloers nie of en dan maar die een mag nie die ander een sin sien nie.
En dan vat ek hierdie een se antwoord en ek vat daai een se antwoord en sê ek, dis wat jy van jouself sê, dis wat sy van jou sê, en dan bring ons dit so by mekaar. Dis die interessantste, dis gewoonlik so 2-3 ure sessie, wat ek met die kappels het, maar ek trou nie 'n kappel voordat ek nie daai sessie met hulle het nie. Nou, ek het nie die tyd om dit met julle te doen wat so lank getroud is nie, okay? Maar jy kan dit self ook gaan doen. En is interessant. Dan was daar mense wat ek al getroud wat al 'n paar jaar saam gebly het. En dan het hulle goed nie ooreengestem nie. Want hulle het hierdie aannames, hierdie persepsies wat opgemaak is in hulle eie gedagtes, maar dan was daar intussen 'n klomp vrae oor hulle agtergrond en hulle opvoeding en so, en dan sien ek hoe hierdie vrae en hierdie antwoorde invloed het op hoe hulle oor hulle self antwoord. Want jou lewenservarings, wat jy beleef, wat jy hoor, wat jy inlaat in jou lewe, die goed waarmee jy besig is, wat beïnvloed jou gedagtes? Die woord sê ons moet ons gedagtes vernuwe, dit kos 'n prys. Want wat beïnvloed jou gedagtes? In vandag se wêreld is die grootste invloed in ons gedagtes sosiale media. En jy kan 80% van dit, 90% van dit nie vertrou nie. Want ons gedagtes word beïnvloed met dit wat ons aan blootgestel word. Jy het ervarings, jy het trauma beleef, jy het dalk verwerping beleef, jy het goeie tye, jy het slegte tye beleef. Al daardie tye, al daardie ervarings het 'n vorming op jou gedagtes, hoe jy vandag oor jouself dink, wat jy van jouself dink. En dit het 'n effek op hoe jy hier by die deure uitstap en na buite gaan leef. Dit het 'n effek op hoe jy sukses gaan behaal of nie gaan behaal nie, want baie mense gun hulle self nie sukses nie. Ja, maar jy verstaan nie wat se kant ek van die treinspoor gebore is nie. Ek is van daardie ander dam se eende. Ja, ons grap nou en ons lag daaroor, maar ons word gelabel. Deur in wat se omgewing jy groot geword het. Wat se kleur jou vel is, wat se taal jy praat. Jy word, al hierdie goed het 'n invloed op ons gedagtewêreld. 1 Korintiërs 14:20, hy sê, broers en susters, moenie in julle denke kinders wees nie. Wees onvolwasse in die slegte dinge, maar in julle denke volwasse. So met ander woorde wat hy sê, daar's 'n proses in jou gedagtewêreld. 'n proses van maturing. Dis 'n Engelse woord, net dit is lekkerder om te sê. Van volwasse wording, van opgroei. En dis 'n proses wat net jy wat die volgende sit alleenlik kan bepaal. Maar dis 'n proses wat jy attent op moet wees en moet fokus op na jou eie gedagtes, want dit het 'n invloed op jou lewe. Ons het dit nou gelees. Be careful of how you think. Your life is shaped by your thoughts. Is die gevaarlike, eintlik so 'n bietjie vreesaanjaende gedagte. Matteus 9 vers 4. Maar Jesus het geweet wat hulle dink. God ken jou gedagtes. Hy sê inteendeel, voor ons iets gaan sê, weet hy al wat ons gaan vra. Want niks is vir God verborge nie. Hy ken jou gedagtes. Hy weet presies wat in die diepste van jou hart aan die gang is. Maar vanoggend wil hy deur sy gees en sy woord jou kom bemoedig. En sê, is tyd vir vernuwing. It's time to change. Jy sien, ons word so gebombardeer in die tyd en die eeu wat ons leef met soveel inligting. En daarom is dit vir ons 'n uitdaging om ons gedagtes te orden. Maar jy het nodig om jou gedagtes te orden sodat jou lewe georden kan word. Want alles begin by jou gedagtes. As ons dink aan God, wie hy is in sy grootheid. Het jy al gedink hoe groot is God? Dit het nou biljoene rande gekos, en baie navorsing, en baie intens net vir die mens om die maan te kan gaan draai maak, en terug te kom.
Dit is astronomies as jy gaan hoor wat 'n navorsing en wat dit gekos het en die gewig en die spoed en alles wat dit vir ons eintlik dit is oorweldigend as jy daaroor dink. En dan kom die woord van God en sê maar God meet die heelal met sy vingerpunte. God in sy wese is onbeskryflik, onverklaarbaar, onmeetbaar, onvergelykbaar. Daar is nie woorde wat God kan beskryf nie. Jy kan enige taal vir my bring. Daar is nie genoeg beskrywende woorde om die grootheid van ons God te bepaal nie. Hy is die een wat die son en die maan en die sterre in hulle plek gesit het. Hy is die een wat daardie berge waar ons oor moes trek, hierdie Drakensberge vir hulle pieke gegee het. Hy is die een wat die see sy grens gegee het en sê tot hier toe nie verder nie. Hy is die Almagtige. Hy hou die winde en die storms in sy hand. Dis die God wat ons aanbid. Hy is groter as wat jy ooit kan dink. Hy is die soewereine God. Hy is die skepper van hemel en aarde. Hy is die lewegewer. Daar's niemand soos die God wat ek en jy aanbid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis oorweldigend as ek en jy eers moet intap in ons gedagtes. Wanneer laas het jy bietjie op jou rug net gaan lê en na die sterre gaan kyk en net besef hoe ver daardie planete van ons is en hoe groot dit is en onbeskryflik dit is en hoe ontelbaar hulle is en die God wat ek en jy aanbid is die een wat elkeen van daardie planete in sy wentelbaan gesit het. Dis die God wat ons aanbid. Dis die God wat hierdie aarde vir ons geskaap het en geskep het uit chaos. Hy was woes en leeg, daar was niks nie en hy kom skep en hy spreek net 'n woord en dit ontstaan. Mense vra die vraag, hoe lank het dit gevat om regtig van God om te skep? Was dit nou regtig net 'n dag of was dit net spreekwoordelik? Nee, die God wat ek en jy aanbid is so almagtig. Hy kan binne 'n dag dit skep. Hy is die skepper God. Dis die God wat ons aanbid. Hy's onbeskryflik, onverklaarbaar, groot, heilig, vol heerlikheid en almag. Ek kan aangaan en aangaan, daar's nie genoeg woorde nie. Ek gaan iewers uit woorde uit hardloop om God te beskryf. En dan kom die psalmdigter. Wanneer hy dink aan God se gedagtes, sê die volgende, Psalm 8. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre wat U toeberei het. So as ek besef, en dis waar daardie woordjie, vrees klink dalk na 'n verkeerde woord, maar vrees is die hoogste vorm van agting. Daardie agting van God, daardie respek, daardie eerbied aan God inkom, as jy net gaan kyk na die skepping, die werk van sy vingers, die son, die maan, die sterre wat U toeberei het, en dan kom die psalmdigter en dan vra hy die volgende vraag, wat is die mens dat U aan hom dink? Here, ons is dit nie waardig nie. Ons is klein en nietig. Ons is swak. In ons wese. Hoekom sal hierdie almagtige God bemoeienis met ons doen? Wat is die mens en die mensekind dat U hom besoek? Hoekom sal God my besoek? Hoekom sal God vir my moeite wil doen? Hoekom sal God my wil seën? Hoekom sal God vir my goed wil wees? Kyk wie is ek? Want hier is die ding. Hier is die vraag. Wat dink jy, dink God van jou? Ek gaan dit weer vra. Jy wat volgens die sit, in jou mens wees. Jy wat uniek is, daar's niemand soos jy nie, wat jou eie gedagtepatrone in die gedagtewêreld het. Ek is nie in jou gedagtes nie, jy is nie in my gedagtes nie. Maar hier is die vraag. Wat dink jy, dink God van jou? Hoekom vra ek dit? Ek wil terugkom. Want wat ek dink, hy dink vir my, het 'n invloed op my verhouding met hom.
Wat ek dink, God dink van my, kan my geloof beperk. Het jy al daaraan gedink? Of was jy ook soos hierdie psalmdigter en sê, o Wurmpie Jakob. Julle ken mos die Wurmpie grappie, ek het hom al baie vertel. Dalk vir die wat hom nie gehoor het, ek sal net weer vertel. Dogtertjie wat die Wurmpie so optel en sê, ag sy, hy het nie 'n mamma nie, hy het nie 'n pappa nie, hy het nie eens boeties of sissies nie. Ag, gaan maar na liewe Jesus toe. Jy sien kerk, ons het soms 'n valse persepsie van nederigheid. Ek is niks, ek is niemand. I'm not good enough. Ek verdien nie. Want ek dink nie God like my so baie nie. God ken my familie agtergrond en my voorvaders en my, ek weet nie so mooi nie, hierdie bloedlyn van my weet ek nie so mooi nie. En jy, nie almal weet wat ek aangevang het nie, maar God weet alles. Hy het gesien wat ek gedoen het toe niemand gesien het nie. So imagine, as almal moes weet wat hulle van my sal dink, maar God weet, so wat dink hy van my? Hoor jy wat ek vanoggend vir jou sê? Jy word verander dat God jou gedagtes kom vernuwe. Jy sien, want God is ernstig oor sy verhouding met jou. Maar jy sit vanoggend die gelabel. Jy sit vanoggend die onder kritiek. En weet jy wie is jou grootste judge? Jyself. Want ek het nou gesê, dat Pieter se gedagtes, wat hy dink, ek dink van hom, is gebaseer op wat hy dink van homself. Wat ek dink, God dink van my, is gebaseer op wat ek dink van myself. Geen wonder, God sê die belangrikste gebod van almal, jy moet jou naaste lief hê, hoe? Soos jouself. Hier's 'n gelyk aan, daai woordjie soos, gelyk aan die liefde vir jouself. So as jy jouself nie lief het nie, is jou naaste liefde 'n valse liefde. En dit is so maklik om nie vir jouself lief te wees nie. Wel, maar dis ander kerkse mense, is nie julle nie. Hallo? Wie van julle het julleself al gekastei in julle gedagtewêreld? Hoeveel keer kom daar die gedagte op van iets wat 10 jaar, 15 jaar terug gebeur het en jouself nog verwyd oor wat daar gebeur het? Want ons hak vas. En die vyand is besig om ons te bind in 'n plek waar ons nie veronderstel is om te wees nie, want hy wil ons verhouding met God kom ruïneer, want hy wil hê dat jy jou gedagtes wat God van jou het, baseer op jou gedagtes wat jy glo van jouself, en as jou gedagtes nie goeie gedagtes is nie, gaan dit 'n slegte invloed op hierdie verhouding hê. Maar God wil vanoggend vir my en jou kom sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. God reageer nie soos ons as mens nie. Hy dink nie soos ons as mens nie. Ons het maar die geneigtheid om iemand vinnig te oordeel. Ek het een ding van die Here gevra. Kyk, toe ek jeugwerker was by die skole, my ore het getyd soms in 'n beradingssessie. Wat jy dinge hoor, en jy hoor dit nog steeds, nie net, jy hoor dit, verstaan jy, dit is, en so, jy moet so jou hart bewaar, as jy hoor dat mense aanvang, en waardeur hulle is, om nie judgmental te word nie, om nie te oordeel nie, want mense kom vir hulp. Ek sal nooit vergeet, die eerste keer wat ek 'n paartjie getrou het, wat saam gebly het, toe kom een van die ouderlinge van die gemeente my sien. Pastoor, ek wil jou net sien, ek wil jou net iets vra. Ek verstaan, jy gaan hierdie paartjie nou trou, wat saam gebly het. Ek sê, ja, ons gaan hulle trou. Hy sê, maar dis mos, as ons hulle nou trou, dan sê ons mos nou saam bly is reg. Ek sê, die Here het met hierdie jong mense gepraat, en hulle oortuig om die regte ding te doen. Nou help die kerk hulle om die regte ding te doen. Moet ek hulle nou weier om die regte ding te doen? En dan gaan 'n lig vir die oom aan, en ek dank die Here dat hy oop was en inspraak gehad het, want hy was al diep in sy 70's. Maar hy kom met 'n gedagtegang van 'n ou kerk manier van ons judge hulle, en ons sit hulle onder sensuur, en ek het 'n koppel gehad wat, hulle wil, eintlik het hulle 'n klankman hulle na my verwys, want hulle wil graag getrou het, maar sy sê hulle was swanger, en, hulle was swanger, hulle was verloof.
En in die verloving toe gebeur dit nou maar, toe raak hulle swanger. Toe het hulle nou groot skrik op die lyf, en toe sê hulle nie, wag, kom ons, gaan net eers hier, kom ons sit eers die troue bietjie op hold. En hulle, die kind is toe gebore, en toe die kind nou gebore is, toe wil hulle die kind graag laat doop, en toe sê die kerk, nee, die kerk reël sê, ons kan jy kind nie laat doop nie, want julle is nie getroud nie. So hulle, okay, is reg, ons verloving is aan die gang, hulle toe, na rukkie toe gaan hulle sê, okay, ons wil nou trou. Nee, maar ons kan julle nie trou nie, want julle het 'n kind buite die eg. Verstaan, daar's 'n denkpatrone wat ons, hierdie oom het gekom met 'n denkpatroon wat hy in groot gemaak is en gesê, maar as ons iemand nou trou, dan sê ons mos nou, dis reg. Ek sê, nee oom, ons help hulle om die regte ding te doen, dis hoekom die kerk daar is, nie om weg te jaag uit oordeel nie, maar om vir hulle die waarheid te gee, om hulle te help om in die waarheid te begin leef. Ons sal nooit niemand wegjaag wat sondig is nie. Ons het al mense wat in homoseksuele verhoudings is, het ons in die gemeente gehad. Ons het hulle nie weggejaag nie. Maar ons het die Here vertrou dat hy hulle genees, want 'n stuk en 'n seer mense. Moenie oordeel as jy nie verstaan nie. As jy nie hoor wat hulle deurgegaan het nie, as jy nie hoor wat die agtergrond is nie. En dis wat ek die Here gevra het, en weet jy, ek het hierdie een ding gebid, ek sê, Here, as 'n persoon voor my kom sit, of dit 'n huwelikskappel is, en of dit 'n jong tiener is, gee my u oë en u ore vir daardie persoon. Gee my u gedagtes oor hierdie persoon, want in noulings sal ek hulle kan oordeel, en hulle wil partykeer hulle kan bok uithaal en 'n pak slaag gee. En dan gelukkig, kom gee die Vader my sy gedagtes, wat hoër is as my gedagtes oor daardie persoon. Want hy dink nie soos ek dink nie. Hy dink nie soos jy dink nie. As jy kyk met die oë van Jesus, want jy sien, jou gedagtes is die lense waardeur jy kyk na ander. Jou gedagtes oor jouself. As jy begin Jesus se brille aansit en sy lens aansit, dan begin jy anders na mense kyk. Hy kyk nie vas aan jou sonde en jou oortredinge nie. Hy kyk deur sy kruis en hy sien hoop. Jy sien, jy kan nooit, nêrens lees ek dat Jesus enige iemand gered het deur hulle te oordeel nie. Maar deur hulle liefde en hulle te aanvaar. God is seker oor sy gedagtes. Hoor wat hy vanoggend vir jou wil kom sê. Jeremia 29 vers 11. God weet. Maak dit persoonlik vanoggend. Maak hierdie persoonlik vanoggend. Ons kan maklik hierdie versies aanhaal en quoteer, maar wat sê ek vanoggend? Wat sê die Here deur sy gees en sy woord vanoggend vir my en jou? God wil vir jou sê, ek weet wat ek van jou dink. En dit is nie noodwendig wat jy dink nie. Die kans is goed, is dit nie wat jy dink nie. Ek weet wat gedagtes, ek kan gaande julle, en die woord koester. Dis nie sommer net, ek dink maar net aan jou nie. Nee, dit is special. Hy koester dit. Dus sy gedagtes vir jou is spesiaal. Sy gedagtes is nie gebaseer op jou agtergrond en jou oortredinge nie, want God, die woord sê, God hanteer ons nie volgens ons oortredinge nie. Sy gedagtes is voorspoed. Hy sê gedagtes van vrede en nie van onhou nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Glo jy dit? Weet jy dit? Wat weet jy? Ek weet nie net die vers nie, ek weet vanoggend wat God van my dink. Ek dink nie, ek dink wat hy van my dink nie, ek weet wat hy dink van my, want hy sê ek weet. Voorspoed, vrede, hoopvolle toekoms. Dis wat hy vir jou in storie het. Jesaja 55 vers 6 tot 9, hy sê, soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy nog naby is. Nee, maar die Here gaan nie reageer nie, die Here wil my nie naby hom hê nie, die Here het my op 'n afstand gestoot, want hy's nie tevrede met my, hy's nie gelukkig met my nie. Luister, Jesus het gekom vir versoening. Daar's versoening in die bloed van die lam. Sodat jy kan nader met 'n vrymoedigheid. Jou sonde is nie meer 'n skeidsmuur tussen jou en God nie. Jesus het daardie skeidsmuur kom afbreek toe sy bloed gevloei het aan die kruishout van Golgotha. Nou is daar 'n nuwe weg om met vrymoedigheid in te stap in die allerheiligste teenwoordigheid van God waar ons genade vind. Jy vind nie genade as jy weghardloop, jy vind genade as jy na hom toe hardloop, want jy moet verstaan sy gedagtes vir jou is hoop, is vrede. Is die beste
want jou pa, jou vader, wil vir jou die beste gee. Glo jy dit? Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes. Laat hy hom tot die Here bekeer. Kerk, wat sê hy vir ons? Jy met jou gedagtes, waar vind bekering plaas? Hier. Ek moet anders te begin dink oor myself. My oupa was 'n verslaafde, my pa was 'n verslaafde, en ek is nou maar deel van daai bloedlyn, ek is nou maar 'n verslaafde. As jy glo jy's 'n verslaafde, gaan jy verslaafde vir die res van jou lewe bly. Hoe bekeer jy jouself? Jy verander jou gedagtes oor jouself. Wel, ons is nou maar, weet ons familie en ons agtergrond is, ons is maar al arme mense wat sukkelaars is, en ons is al sukkelaars vir eeue deur, en ons maar nog steeds net sukkel. Dis wat God se bestemming vir ons is. Nee! Dis wat die wêreld vir jou wil kom sê, maar dis nie wat die woord van God vir jou kom sê nie. Die woord van God sê, jy is 'n nuwe skepsel in Christus Jesus. Alles verander. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees, en tot ons God, want hy vergeef menigvuldiglik. En dan kom hy sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Ek wil vanoggend vir jou kom sê, God dink hoër van jou as wat jy dink van jouself. Maar jy moet daai gedagtes aanvaar. Sê, Here, ek wil u gedagtes toelaat om my gedagtes te word. Want waar gaan dit? Dit gaan alles oor jou verhouding met hom. Want daardie gedagtes wat jy dink, hy dink van jou, het die grootste impak op die dinamika van jou verhouding met jou hemelse Vader. Wat dink hy van jou? God weet wat hy dink. Hy dink jy is vreeslik wonderbaar. Ek kan vir jou hoeveel skrifte kwoteer, ek het nou nie vanoggend tyd om al die skrifte te kwoteer nie. Hy sê sy ingewande is in beroering oor jou. Jy is sy oogappel. Psalm 139 vers 14 kom die psalmdigter, hy sê, ek loof u, hierdie ou het iets gesnap van God se gedagtes. Ek loof u, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Dis nou 'n bietjie arrogant. Dis 'n bietjie selfgesentreerd, dat hy dink hy is vreeslik wonderbaar, hierdie psalmdigter. Hoe durf hy? Dis ons tipiese Christenies. Broer, jy moet nederig bly, jy's niks nie. 1 Korintiërs 12 sê, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nou as jy vir jouself in die spieël gekyk en sê, jy is wonderbaar. Want die ding is net, jy komplimenteer nie jouself nie, jy komplimenteer jou Skepper. Hallo? Maar as jy jouself afkraak, kraak jy nie jouself af nie. Jy kraak jou Skepper se werk af. Mooiheid is nie uiterlik nie, mooiheid is wat van binne af kom. Ek sê altyd 'n mooi vrou is 'n vrou wat haarself versorg. Want 'n vrou wat van haarself die beste glo, is 'n vrou wat moeite met haarself doen. Mooiheid is nie wat die wêreld vir jou sê en dit moet lyk soos die voorskrif van 'n tydskrif, die voorblad van 'n tydskrif nie. Mooiheid kom van binne af. Deeg bly staan. Ek glo vir jou, omdat ek vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is die werke, en my siel weet dit al te goed. Weet jy dit? Dat jy deel is van God se wonderlike werk. Weet jy wat hy van jou dink en hoe hy oor jou voel? Weet hy wat hy vir jou instoor het? Dis tyd om jou te bekeer. En as ek sê bekeer, sê ek nie jy moet ophou met sonde of iets, ek sê jy moet jou gedagtes verander. Oor hoe jy dink, God dink oor jou. Want daar's nie 'n onsekerheid nie, daar's 'n sekerheid. Die woord van God kom leer jou. Hy weet. Hy is nie onseker oor jou nie. En dan vat jy terug na die storie van die twee manne aan die kruis. Twee gedagtegange. Die een oordeel Jesus, die ander ene is nederig genoeg om sy foute te erken.
En hoor wat sê hy vir Jesus. Lukas 23 vers 42 en hy sê vir Jesus, dink aan my. Dink aan my. Dis al wat hy nodig gehad het vir sy redding. Is om te weet God dink aan hom. Is om te weet die seun van God het hom op sy gedagtes. Dit was vir hom genoeg. Hoe weet ek? As jy verder aan lees, hy sê, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom. Eerstens erken hy Jesus as die koning. Hy het nie gebly by sy sondes nie, maar hy het na 'n plek toe gekom en sê, Here, ek weet u is groter as my oortredinge. Ek weet u is die koning. Al wat ek vra, dink aan my, want dit is vir my genoeg. En ek wil volgens jou sê, God dink aan jou, en dit is vir jou genoeg. God dink aan jou voorspoed. God dink aan jou toekoms. God dink wat hy vir jou instoor het. God dink hoe trots hy op jou is, dat jy vanoggend hier sit en vanoggend sy naam verheerlik het en groot gemaak het. Hy dink hoe trots op jou is, dat jy jou talent en jou gawes aanwend tot eer van sy naam en tot sy verheerliking. Hy dink aan jou, hoe jy hom kom eer met jou finansies. Hy dink aan jou. God dink aan jou. En Jesus antwoord hom, verwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. My man is gered. Al wat hy vra. Here, dink aan my. Is dit vir jou belangrik wat God dink? Mag die Here deur die krag van sy Gees ons gedagtes kom vernuwe. Mag jy verander, verbeter, omdat jy God se gedagtes begin aanvaar. Ek sê altyd, en ek is jammer vir julle, maar ek is sy gunsteling. Daar is tweedes en derdes wat in die ry staan, maar ek is voor in die ry. Dis my verhouding met hom. Dis my gedagtes, wat hy oor my voel. Ek het die voorreg gehad om groot te word in 'n kerk, waar daar baie profetiese woord uitgegaan het. En weet jy, ek het nooit verskriklike profetiese woorde gekry het nie, maar keer op keer het die profeet het langs my kom staan. En sy hand op my kop gesit en hy sê, hy het my altyd jong boetie van Seil genoem. Hy sê, die Here sê, hy is lief vir jou. Dis al. Al die ander profetiese woorde het in elk geval nie saak gemaak nie. Maar dat ek weet, my God is lief vir my. Dit is wat my staande gehou het tot vandag toe. Dat ek weet, daar's niks wat my sal skei van sy liefde nie. En ek dank die Here dat ek weet wat hy dink vir my. Ek dink nie net wat hy dink vir my, ek weet wat hy dink vir my. Is hy gelukkig met alles wat ek doen? Nee. Maar sy liefde is groter as ons oortredinge. Ek wil vanoggend vir jou sê, hy is lief vir jou. Miskien net daar wees, sit jou hand op jou kop. Noem jou eie naam en sê vir jouself, profeteer dit oor jouself. Die Here sê hy is lief vir jou. En as jy nog steeds twyfel, herinner ek jou, want so lief het hy die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie. Hoor jy sy gedagtes vir jou toekoms, maar die ewige lewe kan beerwe. So, mag jy anders dink oor hoe God dink oor jou. Maar mag dit begin dat jy anders oor jouself begin dink. Jou ding is verby. Alles het nie geword. So lyk kan ons afsluit met 'n lied, asseblief, Marco. Daar's 'n lied en hulle het nou nie voorberei nie, so ek gaan nou nie verwag om hom sing nie, maar die lied sê net so, hy sê, change my heart, oh God. Make it ever true. May I be like you.
Mag die Heilige Gees ons leer om soos ons Vader te begin dink. Want sy gedagtes is hoër as ons gedagtes. Mag jy jouself sukses gun. Mag jy jouself voorspoed gun. Gaan dit net oor die sukses en die voorspoed? Nee, dit gaan oor die feit dat jy 'n Vader in die hemel het, soos enige pa, as dit in sy vermoë sy kinders wil bederf, wat jy 'n hemelse Vader wat die vermoë het en jou wil bederf met die keer van sy seëninge. Dis wat hy wil doen. O, maar Here, ek was lanklaas in die kerk. O, Here, maar my 10de is nie op daarin. O, Here, en ons almal hak hierdie goeders vas. God se gedagtes is nie jou gedagtes nie. Hy hak nie vas waar jy by vashak nie. Sy liefde is oorweldigend. Mag jy leef met die sekerheid dat jou God seker is wat hy oor jou dink. Dat hy vir jou die beste in store het. Kom ons staan saam. Ons gaan afsluit met 'n lied tot sy eer. Glo dit volgend. Hy leef in jou hart. Laat hom leef in jou gedagtes. Amen. Mag jy God verheerlik deur dit wat jy doen, dit wat jy sê, dit wat jy praat, omdat jou gedagtes belyn is met die woord van God, want hy dink hoër van jou as wat jy van jouself dink. Mag die Here jou seën, mag jy 'n wonderlike week beleef. Ons nooi vanaand ons uur van gebed, net 'n uur wat ons uitsit om die Here te soek en saam te bid. So bring iemand saam en dan in te skryf vir die kursusse, ons vrymakende waarhede begin môre aan. Die Here seën julle.